Goeiemôre maat, goeiemôre. Ooh, dis al Desember maand, dis al vakansie maand. Ek hoop julle het vakansieplanne. Maar voordat ons vakansie, gaan ons eers lekker vir oggend saam kinderdiens hou. En ons lees nog in Handelinge hoofstuk 9. Handelinge 9 is die laaste gedeelte. Ons het laas gelees van Paulus wat tot bekering gekom het en hy het toe nou ook vervolg word. Nou gaan ons weer 'n bietjie oor Petrus lees. Petrus was mos die disipel wat op Pinksterdag daai kragtige getuienis van Yeshua gegee het. Maats Vader Jahwe het 'n wonderlike ding laat gebeur. Deur die opstanding van Yeshua het hy mos opgevaar, nadat hy opgestaan het, hy opgevaar en op die troon gaan sit en hy regeer en hy's koning en hy die Heilige Gees uitgestort sodat die disippels, die apostels, deur die Heilige Gees kon getuig het, dat Yeshua is koning, ook met wonders en tekens. Nou vandag lees ons van twee wonderwerke. Die eerste een is, Petrus het daar, so na by die see, so aan die kant langs, was daar 'n dorpie Lydda, na by die see, amper, nie helemaal. En daar was 'n man gewees, Enias, hy was 8 jaar lang verlam, bedlend. Tjokkies, jy is nog nie eens 8 jaar oud nie. Dink net, jy het jou hele lewe lang nog net op 'n bed gelê. Hy was verlam. Nee, Zander? Hy was so siek. Jy is nou 8. 7. Volgende jaar word jy 8. Nou, hy was 8 jaartjies, was hy verlam. En Petrus het daar by hom gekom, en hy het vir Enias gesê, in die naam van Yeshua, Messia, staan op en loop. En daar staan hy op. Want Yeshua is koning. Petrus het nie in homself dit gedoen nie. Dit was deur die geloof in Yeshua, nê, Kyling? En weet julle wat het gebeur in daai dorp? Almal het dit gehoor. En die mense het tot bekering gekom, want hulle kon sien Yeshua is werklik koning. Maar in die dorpie langs aan, hy is by die see, Joppe, was daar 'n ander vroukie gewees. Ek weet nie presies hoe oud sy was nie, sy was dalk 'n bietjie ouerig. Sy kon baie mooi naaldwerk doen. Sy het verskriklik mooi klere vir die mense gemaak. Haar naam was Tabitha. En as mens dit vertaal, is dit Dorcas. Sy het baie siek geword. Totdat sy. En die mense was so hartseer. Maar toe hulle hoor, Petrus is in die dorpie langs aan, toe laat roep hulle om gaan, en sê, hy moet gou maak, hy moet onmiddellik kom. En toe Petrus daar kom, toe is daar klomp weduwees, wat gehuil het oor Tabitha. En hulle wys op Petrus, kyk hierdie klere, kyk net hierdie klere, sy was so 'n dierbare mens. Petrus sê, gaan staan bietjie buite, staan bietjie buite. Petrus het op sy knieë gegaan, en hy het gebid, en toe rig hy hom tot Tabitha en sê vir haar, staan op. En toe gaan haar oë oop, toe sy vir Petrus sien, toe sit sy reg op, toe sy uit die dood uit lewend geword. En die mense wat het gehoor het, het Jahwe verheerlik en in Yeshua geglo. So die wonderwerke was nie om vir Petrus belangrik te maak nie, hy het in Yeshua se krag gedoen tot sy eer en sy verheerliking. Maar waar gebeur partykeer nou nie sulke groot wonderwerke in ons lewe wat ons nou iemand sien lewend word uit die dood nie. Maar die grootste wonderwerk is dat Yeshua uit die dood het opgestaan het en dat ons moet glo dat hy in ons hartjies woon. En om elke dag lief hê. Kom ons sing 'n liedjie, kom loof Jahwe. Sluit die oogies
Vader Jahwe, baie dankie dat ons die kinders kan wees. Dankie dat ons kan lees van die wonderwerke wat Yeshua gedoen het, ook deur die hande van Petrus en mense wat kon geglo het. Wil U vir ons help dat ons elke dag die hand styf sal vashou en U sal glo en U sal lief hê en U sal dien. In Yeshua. Amen. Maats, net voordat ons groet, wil ons daarom nou net vir julle totsiens sê van George, want ons gaan nou trek. So in die toekoms gaan julle dalk 'n ander prentjie sien hoe ons dit doen, maar dit was lekker gewees en julle het mooi groot geword. En tot ons weer sien op die skermpie. Tata, soet wees.